Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. So ons het in die week 'n baba Jack Russell hondjie gekry, 6 weekies oud, die pragtigste dingetjie. En ja, toe ek haar sien, toe weet ek sommer klaar wat gaan haar naam wees en ek het sommer net onmiddellik lief geword vir hierdie hondjie. En ons het haar huis toe gebring en hier by die huis was vir gevare vir haar gewees. Ons sien Coco was nog vir lank die enigste hond gewees en ons het twee katte en toe ek die klein hondjie neersit, dan grom Coco sommer vir haar en die katte, ag jee, hulle wil haar net go, hulle maak snaakse geluide rondom haar en dan skrik sy, want sy is klein en sy is klaar nie gewoond aan al hierdie geluide nie. En soos sy daar nou al verbygaan, is Coco bietjie minder kwaai, maar sy sal ook as sy nou naby haar kom, dan sal sy sommer ook net grom en sy het haar selfs een oomblik sommer net so 'n hap gegee. Die een kat raak glad nie vriendelik teenoor haar nie. Pixie is net, as sy daai klein Lily sien, dan raak sy sommer net moeilik en sy maak geluide vir hom en dan hardloop sy net weg. En ag jene, omdat sy so klein is mens moet so versigtig trap, want jy weet nie of sy onder jou voete gaan beland nie. En Jacques het al per ongeluk op haar toon getrap. Maar weet julle wat? In die aand of ag as ek op die bed gaan lê en ek sit hierdie klein hondjie op my bors en sy raak aan die slaap, dan is sy so rustig, sy is so kalm, want sien sy weet ek sal haar beskerm. En dan raak sy aan die slaap en ag, dis asof sy net heeltemal ontspan en net weet sy is oukei. En ja, ek het net 'n geestelike les in dit gesien en ek wil jou sommer vandag net daarmee bemoedig dat baie keer is daar dinge in die wêreld wat vir ons grom. Baie keer is daar goed wat op ons trap en mense wat seer maak en dinge wat nie lekker is nie. Maar daar's een plek waar ons kan gaan rus. Ons kan by God gaan rus soek. Want sien, as ons by hom is, dan sal hy ons beskerm teen al hierdie dinge. Hy sal ons vashou, hy sal ons oppas. En Psalm 62 is my so mooi en ek wil vir julle stukkies van dit lees. En as jy die tyd kry, miskien vandag of in die week, gaan lees die hele Psalm 62. Dis vir my so mooi. Daar staan hier van vers 2 af: Ek is rustig wanneer ek by die Here is. Dit is hy wat my elke keer red as ek in die moeilikheid beland. By hom alleen is ek veilig. Hy verlos en beskerm my. Al is ek in die moeilikheid, sal niks my ooit onderkry nie. En dan so verduidelik hulle so 'n paar stukkies van hoe mense jou lewe moeilik kan maak. En dan in vers 6 staan daar: Ek het vir myself gesê, word stil en rustig by die Here. Om by hom te wees, gee hom vir my hoop. Ek vertrou hom, hy beskerm en red my. Hy is soos 'n wegkruipplek waar ek veilig is. Daar is niks wat my sal onderkry nie. Vir my is dit 'n groot eer om God vir hulp te vra. Ek kry alle arms vol krag as ek voor hom gaan staan met my probleme. Ek soek veiligheid by my God. Gaan lees Psalm 62, dit is net so amazing. Mag jy in hierdie week as die wêreld dalk vir jou grom of mense dalk op jou toon trap of jy dalk net nie lekker voel nie en bietjie bang of onseker is, mag jy op God se bors gaan lê en sê, Here, asseblief beskerm my. Hou my vas en ek kan jou nou sê hy sal. Ek hoop jy het 'n lekker week.